Goeiedag. Ons is op dag 2 in week 4 van ons doelgerigde reeks en dit is ek Andrey wat saam met jou kuier en ons gaan bietjie verder gesels rondom Efesiërs 4. Gister het ons bietjie gesels oor die eenheid van die kerk en ons het gesien wat is die bestanddele wat ons help om hierdie eenheid te kan bewaar en om in hierdie eenheid te kan leef. Maar om nou verder te gaan in Efesiërs 4, hier van vers 7 af. Dan begin Paulus praat van die genadegawes. Vers 7 sê aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Nou ek dink die eerste ding wat vir my opval is hierdie sinnetjie volgens die mate waarin Christus die gawes uitgedeel het. Ek kom baie keer mense teë wat dan sê ja maar daai ouet so baie en sulke groot gawes ontvang en ek het so min ontvang of dit lyk like asof my gawe heeltemal afsteek teen iemand anders se. En baie mense sê ook, ek weet nie eens wat is my gawe nie. Maar as ek dit net kan terugvat na die karakter toe van wie God is en wie Christus is, dan besef ek net, maar God is vrygewig. Sy hart is om te gee. Ons lees in Johannes 3 vers 16, so lief het God die wêreld gehad dat hy sy seun gegee het, sy beste gegee het. En as ons dan hier lees dat Christus die gawes uitdeel, dan vra ek myself tot watter mate gaan hy gawes in jou lewe uitdeel as God synig daarmee? Nee, hy is glad nie. Inteendeel, ek dink hy gee oorvloediglik vir my en jou, sy gawes en sy liefde. En en ons moet anders begin dink daaroor, oor die gawe wat ek en jy ook ontvang het. Vers 7 begin aan elkeen van ons is 'n genadegawe gegee. Nou weer eens net daai woordjie, daai deel van die sin, genadegawe. Ons hou vas by die lysie gawes wat ons ontdek in die Bybel. En dis nie verkeerd om daar te begin nie. Ek dink dis dalk 'n goeie vertrekpunt om te sien watter gawes word oral in die Bybel gehui. En daar is nie net een lysie nie, daar's verskeie lysde om na te kyk van wat is gawes volgens die Bybel, maar wat daarvan is ek en jou net anders daaraan kan dink. Die feit dat jy op 'n sekere manier aan mekaar gesit is om sekere dinge beter te kan verstaan en doen as ander dinge, is dit nie ook 'n gawe nie. Byvoorbeeld, dink jy nie ons het baie meer nodig die gawe van administrasie. Dink gou daaraan, as daar 'n besigheid funksioneer en daar's iemand wat regtig goed is in administrasie, dan floreer die hele besigheid. Dis asof alles meer vlot loop, bloot omdat daar 'n gawe van administrasie is. En mense kyk nieer op daai gawe. Voel, nee, ek sit maar net daar agter die rekenaar, ek's ergens weggesteekte hoekie. Dis nie so 'n belangrike gawe soos die ouens wat op 'n Sondag daar voor staan en preek en die mense van die Here vertel nie. Maar op 'n oom van die dag, die Here het vir jou daai gawe van administrasie gegee. En dit word van Jesus self af uitgedeel en hy is nie synig nie hy gee dit in oorvloed vir jou so ek dink net mense gaan kyk na die goed in jou lewe waar in jy alreeds goed is en besef dis 'n gawe van die Here af dis dalk sport dis dalk syfers dis dalk ingenieurswese dis dalk 'n manier om planne te beraam dit is dalk om anders te kyk na hoe mense dinge sê verhoudinge daar's soveel maniere om te besef Daar is op gawes wat in ons lewe is, geplaas is. Want daai vertrekpunt gister was die eenheid van die kerk, die eenheid van die liggaam. Dan hiernêrens 12, Efesiërs 4:12 sê hy doel daarmee, sy doel met die gawes was om die gelowiges toe te rus vir hulle diens en vir die opbou van die liggaam van Christus. En vers 13 sê, so sal ons uiteindelik Almal kom tot die werklike eenheid in ons geloof en in ons kennis van die seun van God, dan sal ons sy kerk soos 'n volgroeiende mens wees, so volmaak en volwasse soos Christus. Dit so is die doel waarmee hy hoekom hy vir ons verskillende gawes gee en dit in oorvloed in jou lewe gee, is sodat ons as gelowiges toegerus kan word vir ons diens om diensbaar te wees want wanneer ons diensbaar is en ander mense help en diensbaar is teenoor ander mense dan bou ons die liggaam van Christus op en soos dit in vers 13 sê sodat ons uiteindelik soos 'n volgroeiende mens kan wees hoor hoe mooi sê Paulus dit so vol maak en volwasse soos Christus so hier's die punt wil jy groei in volwassenheid in jou kristenskap jou volwassenheid in Christus Erken dan die gawe wat God vir jou gegee het. Wees bly oor daai gawe en besef maar God gee dit vir jou in oorvloed ook. Maar ek dink daar's een laaste baie belangrike ding. Die gawe wat jy ontvang het, moet 'n mens ook ontwikkel. Jy moet bereid wees om die pad te stap en nog dieperre ontdekkinge te maak oor die gawe wat God in jou lewe geplaas het. So mag hierdie vir jou ook stigting wees vandag om te weet jy het 'n gawe. Dit waarin jy goed is, is 'n gawe van die Here af en dis tot opbou van die liggaam van Christus. Here, dankie dat ons u kan vertrou. Dankie dat ons weet u gee vir ons gawes in ons lewe. Dit kom van u af. Se so Here, ek bid dat elkeen wat hierdie boodskap hoor, dat ons vandag nog sal werk aan ons gawes, dat ons vandag nog sal fokus daar en dat ons vandag nog sal dankie sê vir die gawes wat in ons lewe geplaas het en dat ons dit kan bring ter opber van die liggaam van Christus. Ons loof U in Jesus naam. Amen.